Goed, kom ons duik reguit in. Stel jouself voor, die antieke, ommuurde stad Jericho. 'n plek wat letterlik op die rand van oorlog staan. En dis presies hier waar een van die geskiedenis se mees ongelooflike ooreenkomste gesluit gaan word. So, hier's 'n vraag vir jou en dink mooi daaroor. Sou jy jou eie stad, jou eie mense, verraai om jou familie te red? Dis 'n onmoontlike keuse, né? Jou lojaliteit teenoor jou land, teenoor die oorlewing van die mense vir wie jy die liefste is. Wel, in die ou stad Jericho was daar 'n vrou wat presies hierdie keuse moes maak. Haar naam was Rahab en haar besluit, wel, dit sou absoluut alles verander. Kom ons kyk wat presies gebeur het. Goed, so ons begin in die middel van alles, waar 'n lewensgevaarlike ooreenkoms en die skaduwees van 'n gedoemde stad gemaak word. Die spanning is dik genoeg om met 'n mes te sny. Kan jy jouself dit voorstel? Die lug is swaar van vrees. 2 spioene, diep agter vyandelike lyne. Hulle enigste hoop is 'n plaaslike vrou wat hulle van geen kant af ken nie. En om alles te kroon, is haar huis deel van die stadsmuur, die stad se verdediging. Elke kraak van 'n vloerplank, elke stem op straat kan hulle dood beteken. Jy kan amper die twyfel in die jonger spioen Aminadab se stem hoor. Vir hom is Rahab 'n reuse risiko. Haar reputasie in die stad maak haar, kom ons sê maar, 'n onwaarskynlike bondgenoot. Hy sien die gevaar reg voor hom, maar miskien sien hy nie die groter prentjie nie. Maar Salmon, die leier, hy sien iets dieper. Hy kyk verby haar reputasie en hy sien 'n emosie wat hulle almal deel, vrees. En dis hierdie insig, hierdie oomblik wat dit deur oopmaak vir 'n alliansie wat niemand sou kon voorspel nie. Hy besef haar vrees is nie vir hulle nie, maar vir dit wat hulle verteenwoordig. So, wat presies is hierdie vrees wat 'n hele stad in sy greep het en vir Rahab tot aksie dryf? Dit gaan oor veel meer as net 'n leer wat naderkom. Dis iets baie dieper. En bum, net daar, met daardie woorde, verander die hele magsbalans. Rahab is nie een of ander oningeligte gasvrou nie. Nee, sy weet presies wie hulle is en sy weet wat kom. Die stories oor die Israelitiese God se krag het lank voor die spioene reeds deur die mure van Jericho gesypel. Skielik is dit sy wat die kaarte vashou. Hierdie is 'n kritiese oomblik. Jy moet verstaan, Jericho is reeds psigologies verslaan, nie deur swaarde en spiese nie, maar deur stories, deur vrees. Rahab praat nie net vir haarself nie. Sy is die stem van 'n hele stad wat reeds innerlik oorgegee het, en in daardie hopeloosheid, daar sien sy 'n kans. En hier kom dit, haar aanbod. Dis nie vir goud nie, dis nie vir mag nie, dis vir lewe. Sy gebruik die kennis wat sy het en die desperate situasie waarin die spioene is om te beding vir die een ding wat regtig vir haar saak maak, haar familie se veiligheid. Dis 'n ongelooflike dapper en berekende skuif. En Salmon stem in. Dis nie sommer 'n los belofte nie, dis 'n plegtige eed, 'n verbond word gesluit. Hulle lewens is nou vir altyd aan haar gekoppel. Haar stilte in ruil vir hulle beskerming. Die ooreenkoms is gemaak, maar die ink is skaars droog en dit gaan onmiddellik en op dramatiese wyse getoets word. Net hoe jy dink hulle kan dalk vir 'n oomblik asemhaal, word die spanning tot by breekpunt gedruk. Die gevaar is nie meer 'n abstrakte idee nie, dit klop letterlik aan haar deur. Daai klop aan die deur moes eisingwekkend gewees het. Dis die oomblik van waarheid. Kan Rahab haar kant van die ooreenkoms nakom met die wet wat op haar voorstoep staan? Alles hang nou af van haar vermoë om kalm te bly onder die mees intense druk. Die kaptein, hy mors nie tyd nie. Hy kom reguit tot die punt. Hy weet hoekom die spioene daar is, en dis 'n direkte, lewensgevaarlike beskuldiging. Een verkeerde woord, een teken van senuweeagtigheid van haar kant af, en alles is verby. Maar kyk nou net hoe briljant haar strategie hier is. Sy lieg nie blaatant nie. Nee, sy verdraai die waarheid. Sy erken die mans was daar, wat haar storie dadelik geloofwaardig maak. Maar dan gee sy 'n deurslaggewende detail, die tydsberekening van hulle vertrek, wat die wagte op 'n absolute dwaalspoor gaan lei. En hierdie is die meesterstuk. Sy neem beheer. Sy is nie net besig om haarself te verdedig nie.
Sy is proaktief. Sy spoor hulle aan, sy skep 'n gevoel van dringendheid, sy stuur hulle aandag heeltemal weg van haar reis en na 'n nuttelose soektog buite die stadsmure. Geniepsig. En dit werk. Haar koelkop en vinnige denke red die dag en die spioene se lewens. Die onmiddellike gevaar is verby. Sy het haar moed bewys en sy het haar slinksheid bewys en nou skuld die spioene haar nie net verskuiling nie, maar veral lewens. Goed, met die wagte wat nou op 'n wilde jaagtog is dit tyd om die finale en seker die belangrikste deel van die ooreenkoms vas te maak. Die deel dat gaan verseker dat Rahab se dapperheid nie verniet was nie. Dis nogal ironies, né? Die einste ding waar haar huis so kwesbaar maak, die feit dat dit op die stadsmuur is, word nou hulle ontsnaproete. Sy laat sak hulle letterlik uit die stad wat sy op die punt staan om te help vernietig. Maar die tou wat sy vir die ontsnapping gebruik, is nie die belangrikste tou in hierdie storie nie. En dis hier waar Salmon haar die bloudruk vir oorlewing gee. Nie net 'n vae belofte nie, maar duidelike, spesifieke instruksies. Nommer 1, daai skarlake koord moet in die venster hang. Dis die teken. Nommer 2, kry jou hele familie binne in die huis. Nommer 3, julle moet binne bly. Maak nie saak wat buite gebeur nie. En nommer 4, en hierdie is deurslaggewend, as enigiemand uitgaan, is die ooreenkoms van die baan. Elke stap is eenvoudig, maar absoluut kritiek. Sjoe, met daai paar eenvoudige woorde aanvaar Rahab die voorwaardes. Die verbond is gesluit. Sy het haar deel gedoen en nou plaas sy haar volle vertroue in hulle woord. Haar hele familie se toekoms hang nou heeltemal letterlik aan 'n enkele skarlakenrooi draad. En daardie draad, daai stukkie tou, dit word soveel meer. Dit word een van die mees blywende simbole van hoop en geloof wat ons ken. Dis presies hoe 'n alledaagse voorwerp iets heeltemal buitengewoon kan word. Die skarlakenkoord is nie meer net 'n tou nie. Dis 'n kontrak. Dis die fisiese bewys van hulle ooreenkoms. Dis 'n baken van hoop in 'n see van wanhoop, sigbaar vir die leer buite en 'n konstante herinnering vir die familie binne dat hulle onder beskerming staan. En dit bring ons terug na daai heel eerste vraag. Wat was Rahab? 'n Verraaier wat haar eie stad opgeoffer het om haarself te red? Of was sy 'n vrou met 'n buitengewone geloof, een wat haar vertroue in 'n belofte geplaas het en alles op die spel geplaas het om die wat sy liefhet te red? Die antwoord is dalk nie so eenvoudig nie en is presies wat hierdie eeueoue verhaal vandag nog so ongelooflik aangrypend maak.